dink dit is baie belangrik. Hoe haalbaar dit is, weet ons nie. Ons moet werk daarvoor, ons moet werk daaraan. So dis 'n uitdaging vir ons, maar dit is baie belangrik. Dit is belangrik om swart boere te vestig, kommersiële swart boere te vestig en ons as landbouers is bereid om dit te doen. Ons is gewillig om dit te doen, soos Nick Serfontein gesê het. Gebruik ons, stuur ons.